Goeienaand my boeta en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydag aand en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid vanaand. Ek glo en vertrou julle het 'n goeie dag gehad en aan God alle eer, lof en heerlikheid dat ons nou amptelik aan die einde van nog 'n week staan. Dankie Here dat U ons deur hierdie week gedra het. Ons elkeen kan dit sê. En my boeta en sissa, julle wat kan rus hierdie naweek, ek weet julle gaan sommer goeie rus inkry. En vir elkeen wat werk, ek weet sommer God gaan vir jou versterk daar op 'n manier dat jy nie gedink het jy sal versterk word nie. Kom ek bid vir ons. Vader, baie baie dankie dat ek die voorreg het om na U toe te kan kom vanaand in die lieflike naam van Jesus. Vader, baie dankie dat U ons deurgedraai het hierdie week. Dankie liewe Here dat U vir ons veilig gehou het. Dankie dat U ons elke dag gevul het met wysheid en insig om alles te kon doen wat ons moes doen. Dankie vir al die seëninge uit U hand. Dankie dat U ons voorsien van dit wat ons nodig het. En baie baie dankie Vader dat ons weet deur die krag van Jesus Christus is ons tot soveel in staat. Here, ek dra my boeta en sissa aan U op wat moet werk in hierdie aande wat voorlê, wat moet werk oor die naweek. Vader, eerstens, baie dankie vir hulle bereidwilligheid en vir hulle gewilligheid om te werk oor die naweek, om te werk in die aande. Liewe Here, al is dit nie lekker om in die aand of oor die naweek te werk nie, Vader, wil hulle nog steeds werk. Hulle wil 'n toekoms bou, vir hulle familie sorg en 'n diens lewer. En daarvoor, liewe Here, kan ons net opkyk na hierdie mense en sê, julle is 'n groot voorbeeld. Ek bid vir hulle, Here. Ek bid vir 'n seën oor elke boeta en sissa wat werk in hierdie aande en die naweek, oor hulle hande, oor hulle toekoms, hulle finansies, hulle geliefdes, oor bevordering. In Jesus naam spreek ek dat daar goedheid en guns sal plaasvind in Jesus naam. Ek vra dat U hulle asseblief sal versterk in hierdie skofte wat voorlê en ek bid dat hulle alles sal doen met goeie moed in Jesus naam. Vir my boeta en sissa wat kan gaan slaap in die aande, Here, bid ek dat hulle 'n soete nagrus sal ontvang. Mag elkeen goeie rus inkry. Ek bid in Jesus naam dat hulle verfris en versterk sal word wanneer hulle slaap. Mag hulle, liewe Here, ervaar dat hoe U hulle kalm hou wanneer hulle slaap. Ek bid vir rustigheid in hulle harte en in hulle gedagtes, dat selfs hulle drome rustigheid sal ervaar en vredevol sal wees. Ek bid, Here, teen enige iets wat wil hulle kom van wat hulle wil kom hinder om te slaap, dat dit nou sal omdraai en sal terugval in die naam van Jesus. Vader, vir elkeen wat kan rus oor die naweek, bid ek. Mag elke boeta en sissa goeie rus inkry. Ek bid dat hulle sal kan ontspan van na hierdie week se arbeid, mag hulle die stof van hulle voete afskud en ek bid, Here, vir kalmte in hulle midde en mag hulle herlaai van alles wat hulle so uitgeput het hierdie week. Vader, dan dra ek elke diens aan U op wat Sondag gaan plaasvind. Mag elke byeenkoms geseënd wees. Here, ek bid vir U salwing om te rus op elke gebou waar U naam verheerlik gaan word en woord verkondig gaan word. Ek bid in Jesus naam dat U elke prediker se lippe sal seën en dat U deur hulle sal spreek na U kinders. Ek bid, liewe Here, vir elke aanbiddingsspan. Liewe Here, die klanke wat van hulle hande en hulle monde afkomstig is, mag dit 'n soete geur in die gemeente loslaat en 'n sagte klank op U oor wees, in Jesus naam. Vader, vir elkeen wat 'n diensplig het in om die kerk, ek sê vir U dankie vir hulle bereidwilligheid en dat hulle hulself beskikbaar stel om 'n diens te kan lewer in Jesus Christus se naam en in U koninkryk. Ek bid daar waar hulle 'n plig het om uit te voer. Liewe Here, mag hulle dit doen asof hulle dit vir U doen. Ek bid dat daar goedheid en guns op elke diensplig sal rus in Jesus Christus naam. Vader, vir vanaand waar daar nog selgroepe, Bybelgroepe en gebedsgroepe is wat bymekaar kom, bid ek vir U seën oor elke byeenkoms. Ek bid, liewe Here, dat U asseblief hierdie verrigtinge sal seën, dat U teenwoordigheid elke vertrek sal vul. Raak elke leier aan met 'n woord en 'n boodskap. Here, waar daar nog Bybelskole is wat bymekaar kom, kursusse, bid ek dat die lesse wat aangebied word op 'n vlak bedien sal word dat elkeen dit kan verstaan en iets daaruit leer. En ek weet daar's baie bedieninge waar die jeug bymekaar kom op Vrydag aande. Vader, mag elke byeenkoms geseënd wees. Mag elke jeugdige wat hierdie verrigtinge bywoon, iets van U liefde ervaar, iets van Jesus Christus beleef. Asseblief, Here. Vader, ek vra Beskerm asseblief my boetie en sissa deur hierdie aande en dan vra ek, sal U asseblief ook elkeen veilig hou deur die naweek wat voorlê, asseblief Vader. Dit bid ek alles in die lieflike naam van Koning Jesus. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Geniet julle naweek. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik, as dit die Here se wil is, bid ek Maandagoggend weer vir ons. Tot dan. Mooi bly almal. Totsiens.